'n Klein outfit of the day. En ek gaan sommer sê waar ek die goeders vandaan gekry het, want op my vorige video het iemand in die comments daaroor gevra en toe ek soos, ek sal dit liewer sê in die video's wat ek elke keer moet tik. Anyways, so kom ek begin sommer by juwele. Hierdie is Jane Fields, Marella Clothing, en dan het ek my hemp. Dis 'n Refinery hemp, maar ek kry dit vir baie skoon wat ons dieselfde soos tipe soos ek het uniek het ook. Old cocky. Ek is seker soos met price het ook. Hierdie is 'n Refinery, maar ek het hom al 'n jaar terug gekoop. Hierdie broek is 'n Zara broek, maar ek het hom op jaardag gekoop. Dis letterlik vir my een van die broeke en hy's begin actually mis. Hy het eintlik was hy so te klein gewees toe ek dit gekoop het. En dan my skoene is my trusted brown covered leather shoes. Ek het nog my Moses sandale en dis is my favorite skoen in my kas, want ek nou net dit vir my gekoop. Dit is my outfit today. Ek moet werk vandag en ek moet Menlo toe gaan om my paspoort en my ID te gaan optel, my ene. En gaan gou by Unique in hardloop om te kyk of hulle nog 'n hemp het wat ek môre kan aantrek vir ons Galentine's event by die werk. So, ja, julle moet baie lekker Woensdag hê en as dit al die middag is of die aand is en jy sien die video, gaan check my Worship Wednesday video uit op my page.